genaamd. Here, ons wil die loof en prys vanoggend, Here. Ons die naam oplig, Here, ons wil U verheerlik vanoggend bo alles, Here. En U kom toe al die eer, al die aanbidding, al die lof van ons harte, Here. Ons wil, Here, nie op die plek uitgaan, dieselfde as ons ingekom het vanoggend, Here. Verander ons hart, Here, verander ons gees, om 'n lewende God te aanbid en te aanskou. Dankie vir die Heilige Gees, is die woordigheid hier vanoggend. Ek nooi U uit, Heilige Gees. Kom en Here, vul hierdie plek met liefde. Vul hierdie plek met die heerlikheid. Here, vul hierdie plek, Here, elke persoon, elke gedagte, elke siel, Here, met die heerlikheid vanoggend, Here. Ons wil U aanbid, U aanskou vanoggend, Here, bo alles. U is die koning bo alle konings, die Here bo alle Here. En U alleen moet al die eer ontvang en al die aanbidding, al die lof, Vader. Dankie, Here, vir die teenwoordigheid vir die kinders hier vanoggend. Dankie, Here, vir die gemeente. Dankie, Here, dat ons, Here, hier 'n plek, Here, kan instap vanoggend, Here, 'n plek van ontmoeting met U, 'n plek waar U dinge uitstort in ons harte, Here, 'n plek waar ons U ontmoet werklik in ons lewens, Here, waar ons, Here, alles ontvang wat U vir ons bedoel en beplan het vanoggend hier, Here. Dankie vir die Gees wat lewe bring. Dankie dat U spreek met lewe, Here. Dankie, Vader, dat U alle dooie dinge, alle dormante dinge, alle dinge, Here, wat teen ons lewens staan en opereer, vanoggend, Here, afsny in Jesus naam. Ons dankie, Vader, dat elke negatiewe gedagte, elke negatiewe dinge in ons lewens wat ons probeer oortuig van sonde, oortuig van ongeregtigheid, wat ons probeer veroordeel, Here, is vandag vernietig in hierdie plek in Jesus naam. Want ons staan sonder veroordeling vir die troon. Ons staan, Here, dat ons vergewe is en verlos is, Here, deur die kosbare bloed van die lam. En daarom het siekte nie reg in ons lewens, die sonde het nie reg in ons lewens nie, want Jesus triomfeer in hierdie plek vanoggend bo alle dinge. Dankie, Here, U triomfeer in ons lewens, U is die heerser en die koning en die oorwinnaar wat in ons lewens heers. Dankie, Vader, daarvoor. Wees verheerlik, Here, raak ons aan vanoggend, terwyl ons U loof en prys in Jesus naam. Amen. Ek wil graag met julle praat vanoggend oor die skeidinge van Abraham. Of die ander woord wat ek kan gebruik is dalk vanoggend is die verdelings van Abraham, die verdelings van sy lewe. Of die afsonderings, as ware is 'n beter woord van Abraham. En as ons kyk wat Abraham se lewe behels, hy was die vader van geloof, né? En die Bybel sê vir ons duidelik, hy was die vader van geloof, en dit beteken ons geloof moet ook in werking tree. En 'n persoon wat 'n geloof wandel, die Bybel sê ons wandel nie deur wat ons sien nie, maar wat ons glo, né? We don't live by sight, but by faith we live. En dit beteken dat as ons dinge aanskou uit geloof uit, kan ons bonatuurlike dinge bereik vir die Here. En bonatuurlike dinge gaan gebeur in jou lewe, omdat jy in geloof wandel. Omdat jy nie die saad van ongeloof tuister in jou lewe nie. Die Bybel sê, die regverdige sal uit geloof lewe. The just will live by faith. En dit beteken, ek en jy moet uit geloof begin leer om te lewe en dinge anders te kan aanskou as wat die wêreld en die omstandighede vir ons wys. En as ons uit geloof begin wandel, raak die dinge wat onmoontlik lyk, word dit moontlik. En geloof is die substansie van dinge wat ons nog nie sien nie, maar dinge wat ons op hoop en dinge wat ons Here vir vertrou. So as ons geloof in ons lewens het, kan ons dinge oorbrug wat normaalweg nie oorbrug kan word nie. Kan ons enigiets oorwin, enigiets oorkom in ons lewens, want ons is geroep tot geloof en regverdigheid in die Here. Elke kind van die Here hier vanoggend, jy is geroep om 'n geloof te wandel en nie volgens die omstandighede en die gevoelens van jou lewe te reageer en daarvolgens te lewe nie. Want geloof is nie 'n gevoel nie, né? Geloof is 'n substansie wat die Here werk in elke hart en elke lewe, en uit daardie perspektief moet ons lewens rig as kinders van die Here. Dis baie warm hier binne. Wie kry warm? Die son en die verwarmers maak dit warm. Amen. Ons lewe geloof is nie omstandighede vanoggend nie. Dis nie het geloof uit. Amen. Dis so skou. Nee, ek loof die Here daarvoor. Prys die Here dat ons in 'n snoesige plek kan wees. Amen. Dat ons hier kan wees om die Here te loof en te prys. Maar kom ons gaan na die woord onmiddellik en ek wil vir julle 'n paar dinge wys uit die woord van die Here. En wat wonderlik is van die woord, hy sê hier in vers 16 van Romeine 4. Wie is daar in die woord? Het julle Bybels gebring? Amen. Blaai vir asseblief daar in die woord na Romeine 4 vers 16. Romeine 4 vers 16. En geloof is dit wat ons oorwinning gee oor die vyand, oor die omstandighede, oor siekte, oor dood, oor hel, dis geloof. As ons geloof in Jesus het, dan beteken dit ons geloof is standvastig. As geloof in Jesus het, is vertroue alleenlik in hom, wat die berge versit. Hy wat die berge laat skud, hy wat die heuwels laat val, hy
storms laat stil maak. Hy wat die rooi see kan oopmaak. Amen. Ons geloof is in hom alleen. As ons kyk na die wonderdade wat hy gedoen het, kan ons nie anders om geloof te hê nie. Want ons kyk na hom, wat die begin en vereinde is van ons geloof vanoggend. En kom ons blaai saam in Romeine 4 vers 16. Ons sien daar hoe Abraham se belofte met hom toe gekom het, wat die Here vir hom gegee het, is wat die wet werk toe, maar daar was geen wet is, daar is ook geen oortreding nie. Daarom is dit uit die geloof sodat u volgens die genade kan wees en die belofte kan vasstaan vir hele nageslag, nie alleen vir ons wat in die wet is nie, maar ook vir die wat uit die geloof van Abraham is, die vader van ons almal. Hy sê ons het 'n vader van ons almal, die vader van geloof is Abraham. Maar voordat ons daarby kom, kom ons bid saam met die woord vanoggend. Ek voel ons moet net bid en die woord van die Here in ons harte opneem. Kom ons vra die Here dat die woord van God in ons lewens kan seëvier, die woord van die Here in ons lewens altyd. Kom ons bid saam met die woord. Vader, ek loof en ek prys U vir die woord. Elke persoon wat gekom het vanoggend, Here, om hierdie woord wat krag dra te ontvang, Here. Ons hart is oop om die woord te ontvang en te hoor wat die Gees sê. Dankie dat U ons deur die Gees inspireer om die woord ter harte te neem en die woord van lewe te ontvang, Here. En daardeur is U woord lewend in ons lewens. U woord is kragtig om vestings neer te werp, om elke binding te vernietig, Here. Ek dank dat U woord spreek volgens ons harte in, Here, dat die woord werklik, Here, 'n verskil maak in ons lewens. Die woord werklik toegang het tot ons harte, Here, sodat ons, Here, nie alleen kan staan in die wêreld, maar ons weet ons het die woord, ons het die Gees, ons het die lewe van die Here. Amen en amen. Kom ons blaai net vinnig weer, is almal saam met my by Romeine 4. As ons spring daar na vers 12 toe. Hy sê, hy was die vader van besnyding. Ons het gesê, Abraham is die vader van ons geloof, né? En uit dit kan ons leer wat Abraham bereik het in die Here, is 'n blywende ding wat ons kan ter harte neem. En Abraham het dinge oorwin in sy lewe. Abraham is op 'n plek waar hy alles oorgee vir die Here. Die Bybel sê in Markus 14, toe die vrou met die albaster fles na Jesus toe kom, vol olie, vol lieflike geurolie. Het sy die albaster fles gebreek, die seël gebreek en oor Jesus oor sy kop uitgegooi, oor sy voete uitgegooi. Nou. So sy het letterlik gekom en gesalf met hierdie geurolie. Hierdie geurolie is 'n geurolie wat ek en jy in ons lewens moet dra. Die lieflike geur, die aroma van die Here. En kinders van God wat geloof het 'n lieflike geur op hulle lewens. Amen. As jy 'n geloof kan leer wandel soos Abraham in geloof gewandel het, alhoewel hy baie keer nog gehoorsaam was, die Here sê vir Abraham, kom uit die plek uit waar jy nou is, Abraham. Moenie in die plek van die afgoderry bly nie. Ons sien hy het na Haran gebly. En Haran is bekend as 'n plek van afgoderry. 'n Plek waar die songod, die maangod aanbid was. 'n Plek waar afgode, demoniese magte en duisternis aanbid was. En Abraham is uit die plek uit vrykom, want die Here kon niks met Abraham doen, tensy hy die plek verlaat het, waar die Here hom nie wou hê nie. Amen. Die Here het gesê, kom uit die plek Haran. Ek wil jou hê met hierdie plek verlaat van jou bestaan, van jou verlede, en jy moet in 'n nuwe plek stap met my, en wandel met my, want ek wil iets nuuts doen in jou lewe, Abraham. Hy moet sy eerste stap neem, en sê, Here, hierdie verdeeldheid, hierdie skeiding in my lewe, wat U wil doen in my lewe, wil ek graag najaag. Ek wil kyk, Here, waartoe U my neem in my lewe, en die 7 skeidinge van Abraham wat die woord van die Here van praat, 7 skeidinge wat hy deurgegaan het, om uiteindelik by die plek te kom, in sy lewe. Ons gaan nie so 2 behandel vandag, die ander 2 moet julle volgende Sondag terugkom voor. Amen. Loof die Here. So dis 'n slinkste enetjie. Nee, nie regtig nie. Maar ons kyk dan wat die Here vir ons sê. Hy sê hierdie 2, ek het nie tyd vir die ander nie. Anders kon ons heel nog gesit het. Maar in elk geval, die Here sê dat ons kyk in die woord van die Here. Die eerste skeiding wat moes plaasvind, waar die Here Abraham vanuit roep, is 'n plek van sonde. 'n Plek waar hy nog afgode aanbid en die Here praat 3 keer met Abraham en hy gee nie ag op die stem van die Here nie. En die Here sê vir Abraham, kom uit die land uit waar jou voorvaders die afgode aanbid het. Kom uit die plek uit waar jy demoniese magte aanbid het, duisternis aanbid het. En die Here moes Abraham roep met 'n stem. En die Here moes hom roep 3 keer, Abraham, kom uit. Abraham, kom uit. Abraham, kom uit. En in die midde van sy afgoderry, in die midde van sy demoniese aanbidding, hoor ek die stem van God. Dis interessant. Dat jy in die midde van 'n plek waar jy verlore is, 'n plek waar jy nie die stem van God herken eers nie, nog steeds God se stem kan hoor as jy roep. Wat sê dit vir my? Dis 'n prentjie van geweldige genade. Amen. Dat is 'n duiwelaanbidder as ware,
wat Abraham was, as ware uit 'n plek kan stap, en die stem van God kan herken, en op pad is na 'n plek waar die Here hom roep. Maar die Here sê vir hom, gaan na 'n plek toe wat ek jou sal wys. Ek bedoel, hier gaan hy ken nie eers 'n plek waar hy gaan, hy het nooit 'n foto daarvan gegoogel nie, of gesien nie. Hy het nooit geweet waar hy op pad is nie, amen. Hy het nooit die plek gesien eers nie. Ek bedoel, as jy 'n plek gaan besoek op vakansie, wil jy graag 'n foto sien, hoe dit lyk, ja. Is nie so nie? Dan kyk of jy taal nie 'n vloeinis is nie. En of jy daar kan, jy gesin huisves en so aan, maar op 'n stadium sê die Here van, gaan na die plek toe, ek sal dit later vir jou wys. En ek dink as hy die plek moes sien, sou hy nooit gegaan het nie. Maar dis 'n plek, dis 'n woestyn, amen. Dis 'n woestyn gewees, Palestina is 'n woestyn, mense. Dis 'n plek wat, Sodom en Gomora, was wel 'n plek van oorvloed van 'n plek, waar is 'n sondige plek gewees. Maar die Here roep vir Abraham en sê van, gaan na 'n plek toe, wat onbekend is vir jou, as hy die plek gesien het, sou hy nooit gegaan het nie. En die eerste wat die Here altyd dinge doen ons lewens, hy bring 'n verdeeldheid van jou verlede. Hy bring 'n verdeling in jou lewe van die sondige natuur, die sondige bestaan, die plek waar jy stagneer het, die plek waar jy gefaal het, die plek waar jy nooit God ontdek het nie. Hy wil graag jou afsny van daardie plek af. Dis die eerste stap in Abraham se lewe. As ons verder kyk in die woord Romeine 4, sien ons baie duidelik hier wat die woord van die Here vir ons leer, en hy sê, van die belofte in vers 13, dat hy erfgenaam van die wêreld sou wees, stop net daar. Die belofte dat hy erfgenaam van die wêreld sou wees. 'n erfgenaam van die wêreld. Wow! 'n erfgenaam van nie net Palestina nie, maar die wêreld. Die Here beloof vir Abraham die wêreld. Hy sê Abraham gee vir die wêreld as 'n besitting. Nie Palestina nie. Nie hierdie klein dingetjie wat jy glo nie, wat jy vashou in jou lewe nie. Hierdie klein idee wat jy het rondom jou lewe, hy gee vir jou en hy beloof vir jou die wêreld. Die Here beloof vir Abraham die wêreld, nie net Palestina, 'n klein gedeelte op die aarde nie. En hy sê, Abraham, gaan na die plek toe, en gaan na die plek toe wat ek jou wil wys. En hy moes gaan en hy moes gehoorsaam wees aan die wil van die Here. Sien, het begin by gehoorsaamheid. Jou seëninge begin by gehoorsaamheid. Jou blessings begin by gehoorsaamheid. Waar jy elke dag getrou is aan die Here. Waar jy elke dag die Here se gees ervaar, is dit 'n woordige tyd spandeer met hom se pad stap, met die Here kommunikeer asof hy jou beste vriend is. En dis die plek wat Abraham moes ontdek. Hy was nog nie 'n vriend van God genoem nie, maar die Here noem later vir Abraham, jy's 'n vriend van my. Jy's 'n vriend van my, Abraham, ek is lief vir jou. En hy het ook homself 'n vriend van God genoem. Die skeiding van Abraham was die belangrikste ding in sy lewe, waar die Here vir hom sê, kom uit die grense uit van jou ou sondige lewe, kom uit die grense uit van jou gewoontes, kom uit die grense uit van hoe jy dinge interpreteer. Kom uit die grense uit van jou denke, hoe jy baie keer glo. En die Here sê vir ons, kom uit die grense uit van jou twyfel. Kom uit die grense uit van jou siekte. Sien, as ek na jou kyk vanoggend, sien ek nie siekte in jou lewe nie. Alles sien jy siek. As ek na jou kyk, wil ek met God se oë kyk na jou. Die Here sien jou in oorwinning. Die Here sien jou sonder siekte. Die Here sien jou sonder enige probleem. Hy aanskou jou so. Amen. Hy het Abraham gesien as die vader van geloof. Hy sien hom as die vader van alle nasies. Hy sê, Abraham, ek roep jou as Abraham, maak jou later Abraham in die haal. Want Jehovah moes iewers regeer in sy lewe. Eerst toe die Here eerst toe hy al die 7 skeidings was in sy lewe. Die dinge wat hy verdeeld is van, wat die Here hom van weggeneem het van die plek, van elke 7 skeidings. Toe kon die Here vir hom sê, nou is vir Abraham verbondskind. 7 skeidings van Abraham. En ons kan nie die beseëninge van die Here beleef, die bonatuurlike seëninge van God beleef, as ons in die Abraham plek bereik het, met die 7 skeidings deurgegaan het in ons lewens nie. Daar is soveel skeidings wat hier opbring. Ek gaan 'n bietjie met jou praat rondom dit. Die eerste skeiding rondom dit was die plek waar Haran is verlaat, afgoderry is verlaat, 'n nuwe denkswyse hê. Sê Here, ek begin in geloof te wandel. Hoor bietjie wat sê die Here vir ons Vader. Die wêreld as 'n besitting het Abraham op sy nageslag nie net die wet wat verkry is nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Deur geloof, nou. As hulle wat uit die wet is erfgename is, dat geloof waardeloos geword en die belofte tot niet geword. Want die wet werk toren, maar die wat daar geen wet is nie, daar is ook geen oortreding nie. Verskoon, daarom is uit die geloof sodat dit volgens genade kan wees en die belofte kan vasstaan vir
die hele nageslag, nie alleen vir die wat uit gebed is nie, maar ook vir die wat uit die geloof van Abraham is, die vader van ons almal. Soos die skrywer is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak. Vir die aangesig van God en wie hy geglo het, wat die dode lewend maak en alle dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Die dinge roep wat nie bestaan nie, roep asof dit alreeds bestaan het. Ek hou van die Engels in die oorspronklike Hebreëse teks sê die volgende. Die Hebreëse teks sê vir ons duidelik, hy sê die dinge roep wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan het. Amen. I say the things that doesn't exist, to call the things forth that don't exist as if they already were. Not are, but were. Asof dit reeds was. Halleluja. So, hoe werk jy geloof? Die sleutel is hierin opgesluit vir ons vanoggend. Abraham se geloof was geactiveerde dinge wat hy nog nie gesien het nie, maar wat hy tot stand geroep het. En gesê, hierdie dinge bestaan al reeds in my lewe. Dis waar elke persoon se geloof moet lê. Dis waar 'n kind van God se geloof lê, om dinge te roep wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan het. Dink jy daaraan? Halleluja. Jy sê, Here, ek wil hierdie siekte oorwin in my lewe. Die Here sê, roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan het. Here, ek soek die finansiële deurbraak. Die Here sê, roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan het in jou lewe. Halleluja. So jy sê, Here, hierdie promosie in my lewe, ek roep my promosie, dit bestaan al reeds. Dankie, Here. Amen. Here, hierdie siekte in my lewe, dit is nie 'n siekte wat ek hoef te hê nie, en ek roep dit, Here, en ek roep die genesing, en dit bestaan al reeds in my lewe. Ek's vry van kanker, ek's vry van siekte, ek's vry van veroordeling, ek's vry van 'n suikersiekte, ek's vry van enige geleemte, Here. Ek's vry van armoede. Ek roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Ek is ryk. Want nie arm geword, ek mag ryk wees. Halleluja. Amen. Die Here sê dit vir ons sy woord. Kom aan kerk, die Here sê dat ons is geroep tot hierdie sleutel van geloof. Die sleutel van geloof is, jy roep dinge wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan het. Prys die Here. Dit het al reeds bestaan, toe Jesus die kruis gesterf het vir elkeen, het geloof al reeds in werking getree. Ek en jy het al reeds 'n deurbraak. Ek en jy het al reeds oorwin. Ek en jy is al reeds meer as oorwinnaars. Baie mense probeer oorwinnaars wees. Baie mense probeer deurbreek, probeer dinge bekom, maar weet jy, die Here sê vir ons hier, jy is al reeds in daardie plek met die Here. So waartoe roep die Here ons? Die Here vir Abraham sê in Genesis 12, sê vir Abraham, kom uit jou land uit. Dis nie 'n versoek nie, dis 'n bevel. Amen. Dis nie 'n versoek nie. Ag Abraham, as jy wil, as jy voel nie. Hy sê, Abraham, kom uit. Ons voel nie baie keer om die Here te dien nie. Ons voel nie baie keer om uit ons verlede uit te stap nie. Ons voel nie baie keer ons wil die pad van geloof aandurf nie, maar Here sê, kom uit. Dis 'n bevel, kom. Wees gehoorsaam. Ek begin met jou 'n skeiding. Ek begin met jou 'n skeiding, die eerste skeiding. En daarna gaan jy in die sewende skeiding. Die sewende skeiding was as ware die plek waar Isak geoffer was. Waar sy enige gebore seun moes opgee. En daardie skeiding, sien ons daar in die woord van die Here, hoe dat hy Isak gaan offer het. En Isak op die berg gevat het en gesê het, ek gaan my enige gebore seun offer, my enigste besitting wat hy het, wat ek so lief het, gaan ek offer vir die Here, opoffer vir die Here. En die Here roep hom by 'n altaar, waar hy moet opgee wat hy verlief is. Hy moes 'n skeiding bring van sy Isak in sy lewe. Wat is jou Isak in jou lewe? Dis nie 'n skeiding om mekaar te los, of met 'n plek te los wat jy verlief is nie, nee. Maar die Here sê vir ons, dit wat jy so dierbaar ag in jou lewe, is jy bereid om dit prys te gee vir my. Dat jy in die beste van die Here kan instap. Wat het gebeur, toe die mes oplig, te sê die Here, stop Abraham, ek sê is gehoorsaam in jou hart, stop wat jy mee besig is, kyk agter jou, en dit toe omdraai is 'n ram wat in die bos vassit, en in die bos is daar 'n ram, sy horings vasgevang in die bos, en die Here sê, hier is die lof, die offer wat ek vir jou het, vat die offer eerder as jou seun. En hy moes gehoorsaam wees in die offer wat die Here voorsien. En hy sê, ek is die Here God, ek is Jehovah Jireh, die Here het voorsien vir jou. Jehovah Jireh. En daarna
het Abraham nog nooit 'n leemte geken nie. Daarna het Abraham oorvloed gehad. Hy het nog nooit gewens het oorvloed nie. Daarna nie. Daarna het Abraham soveel seëninge beleef in sy lewe, dat hy nooit teruggekyk het. Sy land was te klein vir al die besittings, sê die woord. Daar in Palestinië waar hy moes homself huisves. Die land was te klein. Die land was heeltemal te klein vir wat die Here vir hom gegee het. Amen. So wil die Here uit jou sewe, dis net om jy hoor te maak van die sewe skeiding, dat ons kan weet, wat die ander bels is so belangrik vir ons lewens, want ons volgende keer gaan na kyk. En hierdie skeidings in jou lewe moet plaasvind, so die Here jou kan bring, by beloftes wat hy vir jou gemaak het, om die wêreld in besit te neem, en vir jou te sê, maar my kind, kom uit die plek uit, kom en wandel met my, sodat jy die beste kan hê in jou lewe later, en almal kan aanskou, maar ek is die Here Jehovah Jireh, wat met jou is, wat jou dra, wat vir jou voorsien, wat vir jou uitkoms sal gee, wat jy nooit begewe, wat jy nooit verlaat nie, want ek is die Here jou God, wat vir jou altyd 'n plek gee, en 'n ontmoeting gee, en by jou broodgryp. Dat jy altyd genoeg kan hê, oorvloed kan hê, siekte-vry kan wandel, siening kan belewe, die Here se volheid kan beleef in jou lewe, en altyd oorwinning kan hê. Amen. En dis die belofte wat die Here vir ons het vanoggend. Hy sê dat ons kan die wêreld besit nie. Gaan vinnig na Galasiërs, hoofstuk 3 toe. Galasiërs hoofstuk 3. Ons kyk na die woord van die Here, wat die Here vir ons hier bedoel, deur sy woord, wat hy ook vir ons gesê het vanoggend alreeds. En ons gaan kyk daar na vers 16. Hy sê, nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die saade, asof dit baie saad was nie, maar om een. En aan jou saad, dit is Christus. Maar ek sê dat die wet wat 430 jaar later gekom het, maak die verbond wat deur God in Christus bekragtig is, nie kragteloos om die belofte tot nie te maak nie. Hy sê hier, was 'n belofte aan Abraham gemaak, aan sy saad. Aan sy saad. Wat is saad? Hy sê, in jou gaan al die nasies van die aarde geseën wees. Ek gee vir die nasies as besitting. Ek gee vir die wêreld as besitting, Abraham. Hierso sal die saad geseën wees, alles wat na jou kom. Ons as die mense van die Here moet die beloftes van Abraham ook instap. Hy sê aan die saad, wie is die saad? Jesus Christus. As ek en jy Jesus Christus lewens inneem, dan word ons die saad van Abraham. En hy sê, as jy in Christus behoort, is jy die saad van Abraham, en dit beteken jy en ek erf die hele wêreld, as 'n besitting. Want dis die belofte wat die Here vir Abraham gegee het, né? Moet nie net tevrede wees met weet jy, ek dink aan die Here sê vir my, ek sê, Here, maak hierdie plek vol. Maak hierdie kerk vol. Die Here sê, ek kan 'n huis vol maak, hoor wat jy. Ek kan 'n huis vol maak wat nog nie met mense se hande gebou is nie. Jou siel, jou gees, kan ek volmaak. Hoeveel meer kan ek 'n plek volmaak wat mense se hande gebou is nie? Sjoe. Amen. Halleluja. En ek raak so gewonder oor, ek sê, Here, wow, U kan 'n plek volmaak. Wat by mense se hande gebou is, U kan sekerlik 'n plek volgemaak van die Gees wat nie met mense se hande gebou is nie. Prys die naam van die Here. Amen. Hy kan jou vul met sy Gees. Hy kan vir jou lewe gee en oorvloed. Hy kan vir jou liefde gee. Hy kan vir jou alles gee wat jy nodig het. Amen. Hy vervul jou met die beste. Want hy is Jehovah Jireh. Hy vervul jou altyd met die beste. Hier sal die woord van die Here sê vir ons, as jy erfenis uit die wet, dan is dit nie meer uit die belofte nie, maar uit die God het dit deur Abraham, deur die belofte genadiglik geskenk, genadiglik. Wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg, weens die oortreding is so die saad, aan wie die belofte gedoen is, sal kom. En dit is deur die engele beskik, deur die tussenkoms van 'n middelaar, en die middelaar is nie net een vir ons nie, maar een vir God. Is die wet dan nie die beloftes van God nie? Nee, stellig nie. Want as daar 'n wet was, wat krag het om lewe te maak, dan sou die geregtigheid werklik in die wet wees. Want die skrif het alles ingesluit onder die sonde, so die belofte aan die geloof in Christus aan die gelowiges gegee kan word. Die wet wat was 'n tugmeester na Christus toe, vers 24, sodat regverdig kan word uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is nie meer onder 'n tugmeester nie, want julle is almal kinders van God deur die geloof in Jesus Christus, want julle almal wat in Christus gedoop is met Christus bekleed. Amen.
vers 29 sê, as jy in Christus behoort, dan is hierdie die nageslag van Abraham, en volgens die belofte, erfgename, wat 'n belofte? Die belofte dat ons die wêreld in besit sal neem. Hy sê, julle almal is erfgename van daardie belofte, dat ons die wêreld in besit geneem. Weet jy, daar's mense wat God gaan oprig, as mense wat God na vore roep in hierdie tyd, kinders van God, wat sê, wat die Here sê, neem die wêreld in besit. As 'n erfenis. Hoe gaan ons die wêreld in besit neem? Ons verklaar Jesus. Ons verklaar die wonderdade wat hy gedoen het. Ons sê vir almal maar die Here heers, die Here is koning en hy kan genees, hy kan herstel, hy kan jou ontmoet, hy kan jou restoreer, hy kan jou lewe weer lei, hy kan jou lewe weer oprig. Daar waar jy geval het, gaan hy weer 'n deurbraak gee. Daar waar jy nederlaag gaan hy, kan hy oorwinning bring. Amen. Dis hoe die Here die wêreld oorheers. Hy sê in Amos, sê hy vir ons duidelik, hy sê die heerlikheid van die Here gaan die aarde vul, soos die waters die aarde bedek. Wie glo dit? Dat die Here se heerlikheid gaan hierdie aarde kom vul. Vir ons as mense, hy gaan ons tempels vul, hy gaan ons lewens kom vul maak. Hy gaan elke siel genees, hy gaan elke probleem oplos, hy gaan elke demoniese mag tot 'n einde bring. Amen. Want die Here is in die Here. Daar sal altyd demoniese magte heers. Daar sal altyd duisternis wees. Want in Jesaja 60 sê die woord van Here vir ons, dat duisternis gaan wel toeneem, maar ons wat in die lig wandel, gaan meer lig ervaar, gaan verlig word. Hy sê, staan op en skyn. Hy sê, die geregtigheid, die heerlikheid van die Here gaan oor jou opgaan, in Jesaja 60. En ek en jy is geroep op daardie plek, waar hy sê, die heerlikheid van die Here gaan oor elke persoon skyn. Loof die Here, amen. En dis die plan van die Here. Dat ek en jy die geregtigheid moet beleef, die heerlikheid van die Here moet beleef, en die oorwinning wandel met die Here. En dis die plek waar die Here ons roep. In die boek van Handelinge, Hebreërs 11, vinnig sien toe blaai saam met julle. In vers 8 sê hy praat van geloof en hy praat deur geloof het Abraham toe hy geroep is gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang het. Deur geloof het Abraham gehoorsaamheid gehad om weg te trek na die plek wat hy sal ontvang het. So Abraham het weggetrek na die plek toe, uit die grense van sy ou lewe uitgegaan en begin 'n nuwe lewe ingaan, die saam met die Here wandel. En in daardie plek het die Here vir my beloofde land gegee. Hy sê, hy het weggetrek in die plek van 'n erfenis, hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Hy het nie geweet waar hy gaan nie. Dink jy die stap jy en die Here sê vir jou, doen iets vir my na. En baie kere kom dit ook by saai en maai. Die Here sê, wees gehoorsaam met wat jy gee vir die Here. Amen. Jy weet nie wat gebeur nie, jy weet nie waar toe jou pad is nie, jy weet nie wat die uitkoms van dit is, maar jy saai. Jy is gehoorsaam. En daardeur word jy geseën, jy word vermenigvuldig deur die Here. Dis net 'n voorbeeld. Maar hy sê ook, gaan na die plek toe waar die Here vir jou het. Hardloop vir die oorroeping. Ongeag die duisternis om jou, ongeag die dinge wat jou tuister, gaan vir die oorroeping van die Here. Moenie net met twyfel aan die wil van die Here. Die Here se wil is die perfekte wil vir jou lewe. En as die Here vir jou sê, jy moet iets doen, moet jy dit doen. As die Here jou geroep het gehoorsaam, moet jy gehoorsaam wees. Sonder om te twyfel en te sê, Abraham het gegaan, sonder om te sien waartoe hy gaan. Hy sê, Here, ja, okay, ek sien nie die plek nie, maar hier stap in Palestina in, en ek kyk na hierdie hemeltjie, miskien is dit hierdie plek, Here. Ek kyk na daai bosie, miskien is dit daai plek, ek kyk na daai boom, miskien is dit daai plek, Here. Ek kyk na 'n rivier, miskien wil ek met 'n rivier kom skuiling vind en hier oorleef. En die Here sê, gaan. Ek gaan vir jou wys waartoe jy gaan. Gaan in terme van hardloop agter God aan. Dis tyd om die Here meer te soek as ooit tevore. Dis tyd om Jesus Christus meer te soek as ooit tevore. Want ek weet die Here gaan fenomenale dinge doen in ons midde. Hy gaan fenomenale dinge doen in hierdie kerk. Deur die hele lewens. Julle elkeen word opgerig in die plek as disippels van die Here. Getuienisse van die Here Jesus. Om sy naam uit te dra. As die Here sê getuig, doen dit. Moenie ongehoorsaam wees nie. As jy dan spar stap en jy sien iemand
weet, is krepel, sê, kom ek, gaan gee agter die Kellogg's cornflakes en kom ek bid gee vir jou. Amen. Halleluja. Die Here sê, sy hande is op seker sê, hulle sal gesond word, so kom bly vir ons. Kom by die plek uit van ontmoeting met die Here. Kry die beloftes van die Here in jou lewe en jou hart. En die Here sê, ek sluit elke probleem op sy skryf, want ek is die enige God, ek draai die geloof. Hy sê vir ons verder ook, die geloof het hy as 'n vreemdeling gewoon in die land van die beloftes, soos 'n vreemde land, en tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte, want hy die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die bouwer en die oprigter is. Hy die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die bouwer en die oprigter is. Waarvan praat hy hier? Abraham het die stad verwag. Hierdie stad is nie 'n gebou nie. Hierdie stad is nie 'n fisiese stad gewees nie. Want Abraham het nooit by 'n stad uitgekom. Hierdie stad is die mense van God. Die nageslag van Abraham, dis die stad waarvan hy praat. In die boek van Hebreërs 13 sê hy, ons het nie gekom by 'n stad wat met hande gebou is nie. Ons het gekom by die stad van die lewende God. Wie is die stad van die lewende God? Ek en jy is die stad van die lewende God. Ek en jy is die mense van die Here. Ek en jy is die kinders van God, wat die Here ons laat roep, om saam te kom en die woord van die Here te hoor, en opgerig te word, as 'n stad. Die Here sê, 'n stad op 'n berg kan nie weggesteek word nie, in Matteus 6, nou. Hy sê, jy kan nie 'n lig onder 'n maanemmer sit nie. Julle is die sout van die aarde, sê hy. Julle is die lig van die wêreld. 'n stad op 'n berg, wat nie weggesteek kan word nie. Wie is die stad? Ek en jy is die stad. 'n stad met fondamente wat die Here gelê het alreeds. Die Jesus, die hoeksteen is vir ons lewens. Hy is die hoeksteen. Hy bou op ons. Hy bou op sy kerk. Hy bou 'n stad. Hy bou 'n vesting. Hy bou 'n Here. Hy bou 'n mense wat in geregtigheid van wat gehoorsaam is. Hy bou 'n mense wat in die heerlikheid van God staan. Hy bou ek en jy op om die lig te laat skyn en 'n stad te wees. Deur die geloof het Sara self krag ontvang om bevrug te word, en toe sy by 'n leeftyd was gebaar, omdat sy getrou geag het wat die Here beloof het. Amen. Ek bedoel, hier Sara en Abraham afgeleef in 'n lewe, en Abraham, toe Sara geroep is, toe Sara 'n kind baar, was sy 99 jaar oud. Was sy 89 jaar oud, ekskuus. Abraham was 99 jaar oud, toe Isak gebore is. 25 jaar nadat hy Haran verlaat het, die plek van skeiding, het die Here die belofte vervul. 25 jaar later. Dis baie lank, hè? Maar dink jy wat is Abraham deurgaan die hele tyd, om hierdie skeiding te beleef, om hierdie plek van bemoeting met die Here te ontdek. En dit kom nie oornag nie. Dit kom nie oornag nie. Kom dat jy en ek onsself wy aan die Here. En 'n lewe wandel voor die Here, sê Here, ek sê elke dag bereid is myself op te offer. Elke dag bereid is hier om 'n pad te stap met U, en oorwinning te hê in my lewe. Dan kom elke dag voor die Here, en hê die tyd met die Here. Maak tyd vir sy teenwoordigheid. Maak tyd vir sy woord hier Sondag. Word opgebou en hoor die woord van die Here. Want sonder kennis gaan jy gebrek hê. Sonder die kennis van die woord gaan jy vernietiging sien. Die woord sê dit vir ons, in Jesaja 4 vers 6. Nou. So kom ons kom uit die plek uit, maar ek saak vir ons in die Here, nou. En die Here sê vir ons, kom by die plek uit, waar ek vir jou 'n belofte kan gee, soos Sara die belofte gekry het, en op 99 jaar het Abraham die belofte eers gesien, nou, in sy lewe. En Abraham sterf eers op 136 jaar, sterf hy eers. So hy sy belofte nog geniet. Amen. 37 jaar het hy nog sy belofte geniet. Loof die Here. Amen. Sien hoe wonderlik die Here is. Sara het eers 26 jaar afgesterf. Sy het haar belofte geniet. Sy het vir 'n hele tydperk kon sy belofte instap en dit sien en dit vermenigvuldig in haar lewe. Hulle het die beste plek bereik in die Here. 'n plek van ontmoeting met die Here, 'n plek van verwagting, 'n plek waar elke belofte 'n plek val vir jou in jou lewe. En dis wat die Here vir ons sê. Daarom is daar, hy sê hierso in vers 12, ek sluit af daarmee vanoggend. Daarom is daar ook gebore uit een Vader. Dit is 'n verstorwene kinders soos sterre van die hemel, in menigte, soos sand aan die strand van die see wat ontelbaar was. Ontelbaar, die sterre van die hemel en die sand van die aarde. Die Here sê vir jou vanoggend, jou belofte is groter as wat jy is. Jou belofte is groter as wat jy kan dink of glo of bid of dink.
Jou belofte is, jou droom wat die Here vir jou het, is groter as wat jy is. So wat vereis dit? Here, ja, ek is bereid om deur skeidings te gaan in my lewe. Ek is bereid om dinge van die verlede af te sny. Ek is bereid om my gedagtes te verander. Ek is bereid, Here, om 'n nuwe plek te stap met Jesus. Ek is bereid, Here, om 'n plek in te stap waar die beloftes geld in my lewe. Ek is bereid, Here, om my Isaks af te lê in my lewe. Dit wat jy so waardig ag, dit wat jy baie tyd aanspandeer, is die Isak in jou lewe. Wat jy weerhou van die kennis van die Here. Baie mense Isak is hulle bote vanoggend op die dam. Baie mense Isak is hulle TV-programme. Baie mense Isak is daar, weet, ek kan baie dinge noem volgens, maar jy weet wat jy Isak is. Amen. Dis nie om veroordeling te bring volgens nie, maar die Here wil ons Isaks laat neerlê. En weet jy wat? As jy Isak neerlê, gaan jy baie beter Isaks hê. Gaan jy Isak hê wat jy belofte vervul, en Isak wat jy gaan geniet. Amen. Maar as jy bereid om daardie Isak prys te gee. Baie mense Isaks dalk hulle bed vanoggend. Hulle bed hulle verwarm met 'n warm kombers en 'n warm watersakkie. Dis op hulle kan bars, né? En dan sê ek vir maar loof dit die Here sê, amen. So kom ons sê vir die Here vanoggend, Here, my droom is voor my. Die droom wat U vir my het is voor my. En ek is bereid, Here, om hierdie droom te bereik in my lewe. Ek is bereid, Here, om elke Isak in my lewe af te lê. Dan word U Jehovah Jireh in my lewe. U wat voorsien in al my behoeftes, Here. En die Isaks ons lewens gaan op uitroep en sê, neem my terug, neem my terug. Moenie my kruisig nie, moenie my offer nie, maar weet jy, as jy eers daardie offer bereid is om te bring, gaan jy daai Isak op vir jou spaar. En jy gaan by die plek kom waar die Here sê, ek is nou Jehovah Jireh. Here voorsien al jou behoeftes, na sy rykdom en sy heerlikheid in Jesus naam. Amen. Loof die naam van die Here. Die Here is met ons. Halleluja. Die Here seën ons uit hierdie plek vanoggend met 'n woord wat elkeen se lewe kan verander en transformeer. Amen. Ons volgende kyk 'n bietjie na die ander twee opofferings van Isak, die opofferings wat hy moes maak in sy lewe om te sê, Here, ek is bereid. Abraham, ek is bereid, Here, om in 'n plek te stap van menigvuldiging, van meer, Here, wat U wil gee in my lewe, van oorvloedige lewe in my lewe. Kom ons doen dit vir die Here vanoggend. Kom ons sê dit vir Jesus vanoggend. Here, U is my droom. U is my belofte, Jesus. Ek kan nie sonder U verder aangaan nie. Ek moet met Jesus aangaan. Hierdie pad aandurf. Hierdie probleem oorwin. Hierdie ding wat teen my staan en my lewe probeer oorheers. Ek kan met U dit oorwin, Here. Nie my eie krag nie, want ek gee myself oor. Ek offer myself op, Here, vir U. En Here sê, daarom gaan ek jou lieflike gee maak vir my koninkryk. En die Here sê dit ook in Exodus 30, dit is so diep, ek wil graag julle deel wat ek hierdie week gelees het. Aaron en Moses kon wierook vat met hulle hande uit, in al twee hande, en op 'n altaar voor die Here gooi. En die altaar was 'n wierook altaar, né? Die altaar van wierook wat in die heilige tempel, in die heilige plek gestaan het. En dan kon die al twee hande voorberei vir die Here. Al twee hande was 'n lofoffer vir die Here. Hulle kon daar die wierook gooi op die altaar en dit lieflik gee veroorsaak vir die. Dis hoe gebede is ook volgens Openbaring 8. Sê die woord, ons gebede is as wierook voor die Here wat opgaan as 'n aroma vir die Here wat hy verlief is, né? Dan gaan hy verder en hy sê vir ons, al twee hande was gebruik, linker en regterhand. Linkerhand is die bediening voor God. Regterhand is bediening teenoor mense. Hoor bietjie. Linkerhand is bediening voor God. Hoe jy bid, tyd spandeer met die Here. Regterhand is bediening vir mense. Want die Here sê as 'n regterhand uitstrek, dat tekens wonders plaasvind in die boek van Hebreërs, Handelinge hoofstuk 4 vers 19 sê dit vir ons. So ons bediening van ons regterhand en toe wat het Petrus gedoen in Johannes toe op pad is tempel toe, 9:00 die oggend. Omdat die wierook was gegooi op die altaar, 9:00 die oggend en 3:00 die middag deur die priesters. Die oggendoffer en die aandoffer. Ons is nou in 'n dimensie van die oggendoffer. Die kerk van die Here Jesus reg oor die wêreld, waar die Here sy regterhand versterk. Ons is die regterhand, die Benjamins. Benjamin beteken seuns van my regterhand. Die Benjamins van hierdie generasie. En die Here sê, gaan uit en doen die werke.
Toe by die tempel kom, toe sit daar 'n verlamde man, né? En wat sê die woord? Petrus sy regterhand uitsteek, het hom opgetel, sy regterhand opgetel, en die man is dadelik gesond gemaak. Loof die Here, amen. Dis waar die Here ons wil hê. Die uitstorting van ons lewens, die lieflike aroma vir die Here, word 'n regterhandbediening vir die Here. Dis waar die mense van die Here funksioneer. Dis waar ek en jy begin opgerig word. Dis waarin ek en jy moet vloei en moet oorwin en waar ons moet beweeg as kinders van die Here. So niks word onmoontlik vir die regterhand van die Here nie. Want sy regterhand kan alles doen. Amen. So die regterhande van die Here is nie mense wat hier voor my sit. Hier is die regterhande van Jesus. En hy sê ek my regterhand begin stuur die wêreld om mense aan te raak, mense te oortuig van sonde, mense te help. En dis die plek waar die Here ons toe dit vanoggend. Ons sê Here, dankie vir die regterhand van die Here in my lewe. Amen. Loof sy heilige naam. Here is met julle. Julle seën en baie ryklik. Dis die woord van die Here vir ons vanoggend. Wat 'n wonderlike gedagte om te weet. Amen. Ons groei tot beter dinge, oorwinning in ons lewens, oortreffende dinge in ons lewens, want ons besluit om skeiding te maak met ons verlede, skeiding te maak met ons ou bestaan, ons ou denke, ons ou manier van praat, ons ou manier van dinge spreek. Want die Here sê verklaar dinge wat nie bestaan nie, as dit reeds bestaan het. Amen, dit reeds bestaan. So ek en jy het nie verskoning nie. Ons kan al daardie dinge sien en beleef as ons reg praat. Of ek keer praat ons verkeerd. Ons praat wat die omstandighede sê, nou. Ons sê, o Here, dis die einde. Ons sê, o Here, dis dalk, ek voel so sleg. Maar sê wat die Here sê. Sê, ek voel beter, want Jesus raak my aan. Sê, die Here gee my krag en sterkte. Weet jy, die wêreld daar buite leef op energie van die duiwel. Mense kan kuier tot die bloed loop die volgende oggend, 4 die oggend kan hulle kuier. Hulle het energie vir dit. Amen. Ek leef op energie van die Allerhoogste God. Amen. Baie kere, ek sê my vrou, sure, ek het energie, want ek weet wat ek moet vandaan partykeer nie. Ek het baie energie, amen. En ek sê my 43 jaar oud. Loof die Here. So, is energie wat die Here jou gee. En die Here sê, hy wat op die Here wag, ontvang nuwe krag, ontvang nuwe energie, amen. Hy sal wandel in die moeg word, hy sal hardloop en die moeg gemat word, hy sal opvang met vleuels soos 'n arend. Loof die Here, dis die energie wat ek in my lewe beleef. En elke van julle word deur energie, deur krag bekleed deur die Allerhoogste God vanoggend. En hy gee vir energie om aan te hou en aan te gaan met geloof in jou hart. En dis waar die Here ons wil bring vanoggend. Prys sy naam. Loof sy heilige naam, hè? Loof die naam van Jesus. Amen. Julle is kosbaar vir Jesus. En hy is baie lief vir elkeen van julle. Hy wil bekleed met die beste oor wat hy gee in jou lewe. Kom ons bid saam. Dat die Here ons help om by die beste uit te kom. Om ons lewens terug oorvloed te beleef in hierdie plek in Jesus naam. Dankie Here. Dankie ons prys. Dankie Here. Kom ons bid om vanoggend. Dankie Heilige Gees. Kom ons nooi die Heilige Gees uit vanoggend. Halleluja. Halleluja. Dankie Jesus. Halleluja. Gedroba hashotrokis sandraba. Leras sondroko shandraba kis sandraba taraba. Halleluja. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Here. Oorwinning is ons deel, Here. Oorvloed is ons deel, Here. Die wêreld is 'n erfenis vir ons elkeen. Het ons elkeen geroep, Here, om die Gees te ervaar, die liefde, die heerlikheid te ervaar, Here. En vanoggend, Here, wil ek verklaar met die plek dat genesing is 'n erfenis van die Here. En ek dank U, Vader, dat elkeen wat hier sit vanoggend, Here, die erfenis van die Here kan beleef en dit ervaar. As gesinne, as mense, as paartjies die sit vanoggend, wil ek bid, Here, die seën van die Here op elkeen se lewe. Ek wil net vra, Here, kom en bekleed elkeen met die heerlikheid, met 'n droom, met 'n visie, Here, om die plek te bereik wat U vir hulle het. Here, niks is onmoontlik by U, Here. En mag die drome wat gesterf het vanoggend weer opgewek word. Die begeertes, die geloof wat elkeen gehad het vanoggend, Here, om te sien dat my kinders die Here dien, dat my kleinkinders die Here dien, dat my man, Here, en ek weer, Here, in 'n plek instaan van eenheid, en daardie plek wat U vir elkeen beloof, Here. Ek vra, as daardie droom gesterf het, Here, waar mense nog 'n skeiding gebring het met 'n verlede, en ek vra, Here, kom ek doen dit vanoggend in hierdie plek. En ek wil so vra, as iemand sit in hierdie plek vanoggend, sê, Here, ek wil begin hierdie pad aan te durf, Here, van geloof. Bring 'n skeiding in my lewe.
'n skeiding in my lewe, Here, waar ek my verlede verlaat. Waar ek alles afskud met my tuiste. Waar ek, Here, elke probleem, elke ding met my tuiste, elke persoon wat dalk my lewe probeer oorheers en omkrap, Here, wil ek afsny in Jesus naam. As jy sit en jy sê, Here, sny my verlede af. Steek die vrug hand op vir Jesus. Laat jy volgende nuwe krag. Amen. Here is baie goed vir julle. Jy wil baie getuienis bring. Ja, Dit is baie sterk. Ek wil graag jou getuie vir Here van gedoen. Ja, my naam is Middelburg, en ek gaan nou onverwags hier vinnig praat. Ek wil net vertel, weet jy, ek het 'n jaar terug het 'n gewas op my brein gehad. En dit is so lank storie, die Here het op 3 verskillende tye het hy bonatuurlik ingetree en wonderwerke gedoen in my lewe gespaar. En eendag soos tyd het, kan ek julle daarvan vertel. Nou dit het my gesig verlam gelaat en my oor, ek kan nie hoor nie en ek kan nou nie eintlik sien nie. En dit te groot invloed op my lewe. Jy weet, ek kan nie 'n roomys eet nie, want dit is dood hierdie kante. Ek kan nie 'n hoenderbeentjie afkou nie. Kan nie my man soen soos wat ek wil nie. Maar die lewe gaan aan die Here, maar die Here het my lewe gespaar op baie onnatuurlike maniere. Bonatuurlike maniere. En toe, nou vertrek ons verlede jaar Middelburg toe. En met die trek, alles oorweldig my. En jy weet, ek het skool gehou. En as jy onderwysreis is, kan jy alles doen. Jy sien kans vir alles. Jy weet, iets soos 'n trek is 'n klein dingetjie. En ewe skielik oorweldig alles my. En ek gaan dokter toe, te word gediagnoseer met graad 4 kanker. Oor ons eintlik van hier tot hier was, en ek net my niere was skoon van kanker. En toe gaan ek kry ek chemo en al my hare val uit en kry ek verskriklike groot operasie en al die kanker word verwyder. En toe die volgende keer gaan net vir haar laaste chemo, dis al die kanker kry. En hier sit ek en die onkoloog sê nou moet daar besluit geneem word. Wat nou gaan gebeur? Jy weet, mens het verskillende opsies. Gaan jy weer kan chemo, want ek het 'n reaksie op die chemo. My voete is besig om dood te gaan. Of gaan ek weer op operasie? Gaan ek dit net los en geen behandeling nie, of wat ook al. En ek sê vir die Here, hier moet nou dit gebeur. Ek en hy besluit, ons gaan saam met al die kinders op vakansie. Net in Middelburg toe. Ons gaan nou lekker vakansie en ek sit hier nog op die strand. Ek sê, Here, ek verstaan dit glad. Ek het my beloof lankal terug met hierdie brein gewas. Eet my lewe gespaar. Eet my die geveg van my lewe vir ewig gered. Hoe? Wat nou? En die Here sê, man, ek het 20 jaar gelede vir jou, ek het vir Jakob beloof hy gaan gespaar word teen Esau, 21 jaar later, het hy daai belofte nagekom. En so kom ek my belofte teen jou op na. Dit vat tyd, maar gaan dit nakom. En die dag na ons terugkom van Middelburg af, moet ons nou besluit neem en wie gaan ons nou gee na die onkoloog toe en hy sit in lewe en mense is bang en hy kyk na al my goed. En die kankertelling is so laag, ek kan nie eens op die grafie wys nie. En daar is ek gewees, van niks nie. En ek is in remissie. En dit was net so geweldig en groot. Dit was net so bonatuurlik, want ek het geweet, daar is niks anders wat gebeur het nie, met my brein gewas ook. Ek het eers bestraling gekry. Dan lê jy nou. Mense, dit is so intimiderend. Die bure van die plek is dis nou so vierkantig, dis so dik, net so dik deur. Hulle staan nie gewone plate wat hulle neem, net so ons hoekie nie. Almal gaan uit die vertrek en daar deur word toegesluit. Hulle neem dit nie maar om te computer.
Dan sit jy dan, leeg, dan kan jy voel, hier kom een straal. Dat is so 27 dames, dan gaan hy weg. En dan hier en dan daar. Nou seer is sulke strale. En ek lê in, net hier is 'n straal. Maar die hele tyd. En ek sê na die tyd vir die vrou wat ek nou gedoen het, sê, hierdie straal, dit almal was in my hare, maar hoekom hierdie straal hier? Sy sê, daar was nie straal nie, maar dit word so warm. Sy sê, daar was nie straal. En die Here sê vir my daarom, sê ek wat jy kan onthou, is my hand, wat op jou was. Op daai oomblik. As ek begin praat, gaan ek vir ure aanhou, ek sal eendag 'n hele diens moet doen. Dit verander jou lewe so, as jy weet, hier staan ek, en ek sien hier sit mooi jong meisies in die plek, en ek dink, ek was ook so, en as ek so jong was, en ek het gedink, ek moet sonder hare, met so gesig, en ek is half doof, en ek kan nie, moet ek voor mense gaan staan, en vir hulle gaan sê, ek is op 'n plek in my lewe, wat ek nie ruil vir niks nie. Vir niks nie. Want God was tasbaar het hy aan my geraak en my geseën. Verskillend, meer as een keer. En dit het my so bekragtig om hier te kan staan en net vir dit te kan sê. Dit gaan nie oor wat jy doen of wat nie. Maar besef vandag, jy is 'n kind van God en raak geanker in daai plek waar jy is. Weet wie jy is en raak geanker, dan kom al die dinge gaan verby jou, want jy sien jouself. Jy moet nie dink, ek kyk in die spieël en ek sien hierdie gesig nie. Ek sien myself deur God se oë. Ek kyk in die spieël in die oggend en ek sien myself soos toe ek 'n jong student was. So lang blonde hare, so sexy haar, lyf en ek sien myself so. Want dis hoe God my sien. Mooi en pragtig en oulik en niks wat iemand doen, omstandighede kan niks wegvat daarvan. Niemand kan aan my raak nie. Want ek sien myself deur God se oë. En my begeerte is sodat elke mens moet uitvind hoe kosbaar is hy in God se oë. Hoe lief hy jou het. Hoe absoluut lief hy jou het. En wie jy is. Jy hoef nie te gaan sien, Here. Voorsien. Hy is jou papa, hy wil voorsien. Hy gee. Sê vir hom, Here, dit is my liefde. En hy gee vir jou. Want jy is 'n kind van God. En ek wil net dankie sê dat ek goed praat. Dit was 'n voorreg. En eendag is my eie lekker. Ek praat baie vir mense. Dan kom ons almal by mekaar en ons sit in 'n sirkel. Dan gesels en ek gesels dan makliker en lekkerder. En dan vertel ek julle al die stories. Dit is 'n afgelope 10 jaar in my lewe wat verskriklik wonderlik was. En ek wens julle kan elkeen lees waar ek is. Dankie. Ek wil vir julle gebed doen. Dankie. Ons gaan Vader, is 'n wonder dat jy 'n getuienis te hoor van hoe die hand van die Here op 'n persoon se lewe kan rus, Here, om daardie persoon lewe te skenk en oorvloed, Here. Dis ons hier sien en gebaar wat, Here, die getuienis, Here, wat daar voorkom, is 'n getuienis van hoe goed U is, Here. Hoe wonderlik U dade is wat U altyd doen in ons lewens. Dankie, Here, dat ons dit kan ter harte neem en sien ook en 'n getuienis, 'n lewende getuienis, 'n stem wat weer klink deur hierdie vrou se lewe ook, Here, na ons toe. Om te sien, Here, dit is 'n stem wat altyd 'n getuienis sal wees in die wêreld daar buite. En Here, daardie getuienis sal 'n lieflike geur wees, want die Here sê vir my ook vandag, ek het jou soos 'n vleeshoek gebreek, jou siel gebreek, om uit te vloei. En jy sal baie mense deur hierdie getuienis bereik. En ek dank U, Vader, dat hierdie getuienis hier begin ook, Here, en uitsprei en uitbrei, Here, na almal wat dit nodig het. Dank ek elke hart, Here, hier ontmoet vanoggend, deur hierdie getuienis, Here, om te weet, Here, ons, ja, het skeiding van alle dinge in ons lewens beleef, skeiding van,
Here, alles, Here, wat ons aangaan met waar in ons lewens, Here, maar hierdie getuienis is 'n getuienis van uitgang, van lewe en oorvloed, Here, en dit sal so bly, want die Here is met hulle. Die Here versterk jou uit Sion, sy hand rus op jou, sy hart versterk julle, mag die Here saam met julle wandel tot die ewigheid. In Jesus naam. Amen.